Bij mij het ek vir Larissa West van CSN as die eetkundige. Lekker om jou hier te hê vanoggend. Hi Louise. So, wat sou jy as die eetkundige voorstel? Waar begin 'n mens met hierdie hele proses wat mense sê so moeilik is? Kyk, ek dink die belangrikste ding om te onthou is dat 'n kitsdieet per definisie het 'n regtig 'n begin en 'n einde. Wat beteken alles wat jy in hierdie tyd verloor het, jy is gewaarborg om dit weer op te tel en met rente. So, ou wat van plan is om gewig te verloor, deur 'n pilletjie te drink of 'n inspuiting wat beloof om die vet weg te brand, jy stel jouself voor vir 'n teleurstelling. Aan die einde van die dag, hierdie goed is nie volhoubaar nie. En dit is waar CSN kop en skouers uitstaan. Bo, die dieet foefies op die mark. Okay. Ons program gaan gepaard met 'n baie gebalanseerde eetplan. En ook die supplemente bevat nie stimulante nie. So, kitsdieete is geneig om gesondheidsgevare in te hou. En CSN aan die ander kant is bewys om kardiovaskulêre risiko te verlaag, bloeddrukvlakke te verlaag en selfs diabetes om te keer en in remissie te plaas. So, hoekom is dit so belangrik dat mense gewigverlies in verskillende fases aanpak? As ons spesifiek kyk na CSN, sal jy sien dat die eerste fase 'n detox-tyd is. So, jy beperk jou kilojoules en jy beperk jou energie. Wat beteken jy het aanvanklik 'n drastiese gewigverlies. Die probleem kom in by eetplanne wat van jou vra om vir lang periodes van tyd energie te beperk. Want dan verloor jy spiermassa en jy doen regtig jou metabolisme skade. CSN is verdeel in 6 verskillende fases, waar jou energie geleidelik vermeerder word. So jy het sistematiese gewigverlies en jy sit nie met onooglike losvelle na die tyd nie. Ja, dit is altyd vir iemand 'n probleem. So ons hoor dat julle binnekort CSN agentskappe gaan begin beskikbaar stel vir mense wat belangstel om deel te wees aan die suksesvolle produk en diens. Asseblief vertel 'n bietjie meer. Sy. Kyk, CSN is reg om die wêreld te infiltreer. Okay, en deel daarvan wil ons die publiek uitnooi om deel te word van die CSN span. En vir die wat belangstel, gaan stap 1 wees. Ons boek jou in 4-ster akkommodasie in vir 5-dag opleidingskursus. So jy het die geleentheid om die CSN leefstyl self te ervaar. En indien jy dan verder wil gaan, gaan jy jou R5000 vir die kursus betaal en dan kan jy 'n goue agent word of 'n konsultant. Wat beteken, jy koop R50000 se voorraad aan en jy gaan ongeveer 30% afslag op die verkoopprys kry. So om en by R20000 in jou sak. Alternatiefelik kan jy 'n silwer agent word. So jy koop R25000 se voorraad aan en jy kry 15% afslag. En al hierdie inligting is ook beskikbaar op ons webtuiste. Wonderlik, want mense gaan nou nie so vinnig kan luister nie. So, waar kry jy die CSN agente ondersteuning terwyl hulle die program volg? Kyk, die groot ding, ons agente is van onskatbare waarde, aangesien hulle ondersteuning bied op 'n praktiese vlak. So ons help jou om die supplemente te gebruik, om die eetplan reg te volg. Maar weet jy, ons agente bied ook emosionele ondersteuning. Aan die einde van die dag, ons het almal nou en dan so 'n bietjie motivering nodig om op die regte pad te bly as daai, jy weet, die temptasies aan die deur kom klop. Absoluut. So ek sien hier is 'n nuwe fase wat jy as 'n besigheid ook het, nie net al die fases wat jy as 'n produk het. Ja. So baie sterkte met dit en mag dit net van krag tot krag gaan. Ag, dankie Eloise. Dankie.